Goeiemôre julle almal. Ek is so bly dat julle vandag hier staan met ons is. Ek wil julle eers gunsie vra voor ons begin. As julle 'n selfoon in julle hand vashou, vra ek dat julle dit net teen die kas kan sit of ergens dat julle nie die fone in julle hande vashou nie, sodat ons kan lekker saam sing en lekker ons hande klap en net 'n amazing tyd hê saam met Jesus. So as julle reg is, dan gaan ons begin en net 'n wonderlike tyd hê saam. Darkness flees, through you my heart screams, I am free.
moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. You are here moving in a mist. I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. Hey, we make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. Hey, we make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That is who you are. Hey, we make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who. You wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. Jesus, you wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. I worship you. You are here meeting every need. I worship you. I worship you. Oh, devotion de amazekeane. Ons maak ons logistiek met saam. Dankie Vader, ons lewe van prys U, dat U die lig in ons lewens is. Dat U die lig in die donker wêreld rondom ons is. Dat U die lig is in elke stukkie moeilikheid wat ons daar het in ons lewens. Maar dat U ook die lig is in elke stukkie opgewondenheid wat ons het. En dankie dat ons kan weet dat Jesus vir ons lief is. En Here, help ons dat ons verstaan vandag wat liefde beteken. Dat ons sal sien wat liefde is, sodat ons liefde sal kan uitlewe in die wêreld hier buite.
En dankie vir die woord wat jy vir ons gee, die Bybel, die skrif wat jy vir ons gee, wat jy vir ons kom vertel om waaroor liefde gaan. Help ons om dit te verstaan vandag. Ons loof en prys U in Jesus naam. Amen. Maars, baie welkom, baie dankie, dis lekker om by julle te kuier vandag. Ek is so opgewonde, dis ek nog nuwe gesigte wat ek nie kan sien nie, en julle, obviously kan julle nou sien, hier is helemaal een splinter nuwe oom wat jy nog nooit in jou lewe gesien het nie. Miskien is daar van julle wat my dalk ken, my naam is oom Wynand. Nou die kinders by die skole wat ek bedien, en waar ek gewoonlik met hulle gaan praat oor Jesus, hulle noem my sommer oom Wynand. So jy is baie welkom om my oom Wynand te noem, so jy mag maar vir my sê, goeiemorgen oom Wynand. Môre maats, dis heerlik om by julle te kuier. Ek wil nog iemand vir julle voorstel. Harmonie. En dit is my gunsteling meisie. Kyk hy pragtige oogies. En hy mooi glimlag. Is dit nie 'n oulike ding nie? Ja, dis nie 'n ding nie. Dis 'n hartjie. Nou, 'n hartjie beteken liefde, nê? Goed. So, ek wil met jou vandag praat oor kinders met karakter bewys liefde aan ander. En harmonie gaan ons help om daar die liefde in ons te verduidelik. Maar sy het my gevra dat ek het eerlijk eindelijk self moet doen vandag met jou, so as jy gereed is daarvoor, dan wil ek vir jou graag vertel, wat is liefde? Nou jy is welkom, ek gaan hierdie video vir jou speel, en jy gaan sien, dis een legkaart wat bou binnen in hierdie video. Nou as jy die verskillende stikke legkaarte sien, of die stikke puzzels sien, dan moet jy sommer gegoe, sommer sê wat is sy naam, maar ek sê jou help dan, mens, hier recht, hier gaan ons. Geduld, leeggevoel, vriendelijkheid, eerlijkheid, nederigheid, selfbeheersing, vergifnis, respect. Wow, dit is eintlik die eigenskappe van liefde. Liefde het sekere eigenskappe wat soos 'n legkaart in mekaar pas, om liefde uit te beeld en vir ander mense te wys hoe om vir mekaar lief te wees. En as ek en jy daar die stukkies het, dan sal ons vinnig regkom en weet hoe om vir ander mense lief te wees. Maar waar kom al hierdie eienskappe vandaan? 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 7. As jy gereed om saam met my, gaan gou net in die Bybel kyk en te sien waaroor gaan liefde. Nou dit is 7 verse. Dit kan nogal 'n bietjie lang wees, hoor. Maar ek gaan dit jou mooi stadig lees, ek wil graag hee as jy kan, moet jy saam met my lees, anders as jy nog nie so goed kan lees nie, dan moet jy sommer net luister, en luister met jou gees, na die woord van God, is jy reg, hier gaan ons. Vers 1, nou wys ek julle, wat nog die allerbeste is, al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal geword, en 'n galmende simbaal, al het ek die gawe van profesie, en ken ek al die geheimenisse, en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het, uit aan ander, en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, en is nie lig geraak nie, en hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Nou maats, is dit nie 'n wonderlike stukkie woord en Bybelvers wat ons nou gelees het nie. Dit sê, as daar geen liefde is nie, dan klink ons soos 'n klinkende simbaal. Het jy gehoor in die eerste paar stukkies Bybelverse? Hy sê, as ons nie liefde het nie, dan klink ons soos 'n klinkende simbaal. Nou, hoe klink dit? Dit klink soos 'n klomp geraas nie. Dis nie altyd 'n baie lekker klank om te hoor nie. Nou, maats, weet jy wat? Partykeer, jy sal dit nie glo nie. Maar as jy nie geduldig is nie, of jy het nie selfbeheersing nie, of jy is nie nederig nie, of jy vergewe nie iemand wat jou seer gemaak het nie, dan klink ons soos daardie klinkende simbaal.
Maar God het ons 'n wonderlike dirigent gegee. En daardie dirigent se naam is Jesus. Nou, hy het hier vir ons in die Bybel in 1 Korintiërs 13 'n wonderlike stuk bladmusiek gegee. Nou, wat is bladmusiek? Dis nie maar die mense as hulle musiek skryf, dan vat hulle 'n stuk papier en hulle skryf note en hulle teken op daai papier sodat ander mense kan sien wat om met die musiek te doen. Hoe dit klink, hoe dit moet klink en dan verstaan hulle hoe die liedjie op die einde van die dag moet uitkom. Nou, jy sal nie glo nie. God het vir ons 'n dirigent gegee en iemand wat ons lei en help. En hy het vir ons hierdie stukkie musiek geskryf. Soos 'n mooi simfonie. En dit is eintlik hoe liefde moet klink. Luister 'n bietjie. Dit klink nie meer soos 'n geraas of 'n klinkende simbaal nie. Dit is dink ek hoe ek dink liefde moet klink. Beter soos daardie rasende simbool wat ons nou gehoor het, nee. Nou, dit is hoe Jesus geleef het. Jesus is liefde. Hy het vir ons alles gedoen. Toe hy hier op aarde geleef het, het hy vir ons eintlik ook omwys wat is liefde. En hy het vir ons in die kruis gesterf om die straf vir ons sondes te dra. Dit is liefde. Nou, ek en jy hoef nie dood te gaan om liefde vir ander mense te wys nie. Ons moet dit net uitleef. Soos hy hier op aarde, het hy ons geleer, dat as ons die eienskappe van liefde het, soos daar in die Bybel staan in 1 Korintiërs 13, wat jy nou gehoor het, dan is ons nie net 'n lawaai nie. Ons moet soos harmonie, 'n kind wees met 'n goeie karakter. Sy het 'n goeie karakter. Sy weet hoe om goeie dinge te doen, sy weet hoe om geduldig te wees, sy weet hoe om ander kinders en maats en ouers en almal te vergewe wat deelike dinge doen aan hulle, en sy weet ook, dat jy behandel ander mense, jou maats, jou meneer en jou juffrou, jou papa en jou mama, 'n wild vreemde persoon, soos jy graag wil hê, hulle moet jou ook behandel. Nou daar is 'n goeie goue reël in Matteus 7 vers 12. Nou ek gaan nie daai ver Bybelvers vir jou lees nie, ek gaan sommer vir jou vinnig opsom, maar ek wil graag hê dat as ons klaar is hier vandag nie, dan moet jy in jou Bybel gaan vat, en mooi gaan kyk na Matteus 7 vers 12, en presies gaan lees wat daar staan. Nou hoor gou mooi. Doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. Ja, dis die kort opsomming van Matteus 7 vers 12. Nou sê dit gou saam met my. Doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. Sê gou weer, doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. Nou as daar iemand naby jou is, nie, dan sê jy gou vir hulle, ek gaan nou help nie. Sê gou vir hulle, wat is die goue reël? Fantasties, jy is amazing. Nou kom ek vertel jy gou, wat gaan ons nog oor hierdie volgende paar kere wat ons mekaar gaan sien, wat gaan ons nog verder leer, ok? So, wat vir my baie belangrik is dat ons moet besef, dat kinders met karakter wys liefde aan ander. En hulle weet, dat Jesus is liefde. Kinders met karakter het ook geduld. Maar as nou kyk, hier sit harmonie op 'n rusbonkie. Nou, een mens moet nie altyd, geduld beteken nie, jy sit net heel dag en wag en niks doen nie. Geduld beteken, jy wag op die Here. Jy wag voordat jy iets doen. Nou wil ek gou ook vra, het jy al gebid? Ek het ook al gebid, ek het al 'n paar keer in my lewe gebid. Dis baie belangrik om te bid. Nou, volgende vraag, het jy al gebid vir iets en dit al gekry? Ons God is wonderlik. Hy gee vir ons wat ons hartsbegeertes is. Hy gee vir ons wat ons graag wil hê. Maar daar is baie kere wat ons bid en dan het ons dit nog nie gekry nie. Dit het al met jou gebeur. Dit het al met my gebeur, ja. Nou weet jy wat? Dan is dit tyd wat die Here dink. Dit is nog nie reg vir ons nie. Nou, dit is nie altyd lekker om te wag nie, nee. Maar weet jy wat sê die Bybel? Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Nou maats, ons gaan daaroor 'n bietjie praat. Een van die volgende kere wat ons weer by mekaar gaan kuier.
ek is baie, baie mal oor geduld. En die volgende is, ons moet besef dat kinders met karakter toon nie gevoel. Nou kyk vir arme Harmonie, dis net 'n klomp pleisters hier op haar gesig. Nou, Harmonie weet dat baie keer breek kinders mekaar se harte, hulle sê vir mekaar lelike goed en slegte goed, wat hulle nie van hou nie, en dan huil hulle, en hulle harte is sommer net seer. En ek en jy moet daardie persoon wees, wat pleisters op mekaar se harte plak. Dit beteken, ons moet sagmoedig wees met hulle. Ons moet as iemand huil, moet ons na hulle toe gaan en sê, my maat, ek huil sommer saam met jou vandag. Of hulle net drukkies gee en hulle troos. Nou weet ek nou in hierdie tyd kan nou nie nog maklik sommer mense drukkies gee nie. Maar weet jy wat, die mense kan ook vir hulle bid en so hulle help om hulle harte gesond te maak. En ons weet dat ons vir God vra, hy het vir alle mense lief en al die mense is vir hom belangrik. En as iemand se hart seer is en ons vra vir hom om hulle harte gesond te maak, dan sal hy dit doen. So onthou, hierdie prentjie, pleisters op harte, ons gaan later weer lekker daaroor gesels. Kinders met karakter is ook vriendelik. As jy vriendelik is, dan gaan jy ander mense gelukkig maak. Dit beteken ook dan, as jy jou liefde wil wys vir ander kinders en vir ander mense, dan gaan jy met vriendelikheid teenoor hulle optree. Nou as jy kyk na Harmonie se hartjie, haar hele hartjie is 'n glimlag. En weet jy wat? Wat dit beteken is dat ek en jy moenie net heeldag dink dat as ons 'n glimlag op ons gesig het, gaan ons mense gelukkig maak nie. Dit moet uit ons hart uitkom. En weet jy wat? As ek so lyk, as jy 'n groot glimlag, dan klink ek nie baie vriendelik nie, nee. En dan is ek ook nie eintlik baie vriendelik nie. Ek het al baie mense gesien wat so lyk en wat net voorgee dat hulle vriendelik is. En ek en jy moet ander mense se lewens probeer verander deur vir hulle lief te wees, deur uit ons harte uit met hulle vriendelik te wees. Nou, kinders met karakter het ook 'n eerlike eienskap. Om eerlik te wees is eintlik 'n baie, baie, baie goeie ding. Eerlikheid is baie belangrik. Nou, ek weet nie of jy al gejok het nie. Ek dink as jy nou vir my sê nee, dan jok jy nou. Baie van ons, en ek dink almal van ons het al gejok. Dat die belangrike eienskap van eerlikheid is dat ek en jy 'n regmerkie moet sit agter alles wat ons dink, doen en sê. Nou, as jy kyk na Harmonie, sy het so 'n regmerkie so wat sy wys met haar vinger nie. Hou jy daarvan om 'n regmerkie te kry agter enige iets wat jy gedoen het in die klas dalk of 'n werkie wat jy gedoen het? Dis dan maar lekker as iemand dan vir jou sê, ek hou van wat jy gedoen het. Ek gee vir jou 'n regmerkie. Daarom is dit belangrik dat alles wat ons dink, doen en sê, wat ons seker kan maak dat dit nie 'n verkeerde ding is nie, maar dat ons 'n regmerkie daar agter kan sit. Nou, kinders met karakter het ook nederigheid. Ek en jy is net nodig om nederig te wees. Nou, nederigheid beteken nie dat jy baie min van jouself moet dink nie. Nee, eerder dat jy nie moet rondloop met jou vingers onder jou arms en sê, ek is nog beter as jy nie. En weet jy wat, as jy so op mense neerkyk, dan is jy nie nederig nie. Ons moet besef dat God het ons perfek gemaak en ons is die beste van die beste van die beste. As hy iemand naby jou is nie, sê gou vir hom of haar, jy is die beste. En dan sê jy vir jouself, ek is die beste. Jy is die beste. Ek is die beste. Nou, wie is nou die beste? Weet jy wat? God maak nie foute nie. En ek en jy is wonderlik gemaak. So, as ons nederigheid het, as 'n eienskap van liefde, dan wys ons ons liefde vir ander mense om nie te dink dat ons beter as hulle is nie. Maar ons weet sommer dat ons die beste is. En kinders met karakter het ook selfbeheersing. Nou kan jy sien Harmonie hou 'n stoptekentjie so vas en daai stopteken sê stop, dink, doen die regte ding. Ha! So dit is al baie keer 'n moeilike ding om te doen, nee. Veral as iemand op jou afstorm en vir jou kwaad is en jy soms uit die kop klap, knoms. Wat gaan jy doen? Gaan jy hom terugklap? Of gaan jy selfbeheersing hê, wegloop, omdraai en vir iemand gaan sê dat iemand anders jou seer gemaak het, 'n maatjie jou seer gemaak. Om selfbeheersing te hê is baie, baie belangrik. Om eers te dink voordat jy iets doen. En wanneer jy stop voordat jy iets doen,
dan gaan jy 'n kans hê om 'n keuse te maak tussen reg en verkeerd. Nou as ek en jy daai geleentheid gebruik nie om vir die Heilige Gees te vra om vir ons te help te besluit om selfbeheersing te hê om die regte besluite te maak, dan gaan ons goeie karaktereienskappe hê, ons gaan goeie kinders wees wat kan lief wees vir ander mense. Nou die laaste een, voorlaaste een. Nou die voorlaaste een, kinders met karakter het vergifnis. Weet jy wat? Jesus was die een wat die meeste vergewe het. Hy het vir al ons sondes gesterf aan die kruis, sodat ek en jy nie hoef bekommerd te wees oor die dinge wat ons verkeerd doen. As ons goed verkeerd doen, dan moet ons weet, God het ons klaar vergewe daarvoor, en ons moet net sê, ons is jammer. Nou, vergifnis is eintlik 'n moeilike ding. Om iemand te vergewe wat jou baie seer gemaak het, veral as jou hart seer is, is nie maklik nie. Nou weet jy wat, ek wil hiermee so lank begin oefen, want as ons oor vergifnis begin praat, gaan ek jou help. En die beginpunt, daar waar jy begin om iemand te vergewe, is om te sê, ek vergewe jou. Nou, jy kan met jou hande so vou en sê, ek vergewe jou, al vergewe jy dalk nie regtig in jou hart nie. Maar as jy dit sê, dan sal die Heilige Gees jou help om jou hart gesond te maak. Hy sal jou help om dit te sê. Die woord sê dit vir ons. Hy sê, vergewe die mense, soos wat Jesus julle vergewe het. Nou, ons hoef nie te sterf van die kruis daarvoor nie. Nee, hy kon nou. Ons hoef nie dood te gaan om iemand te vergewe nie. Ons hoef dit net te sê en die Heilige Gees sal ons hartjies gesond maak. Nou, kinders met karakter, en dis die laaste ene, het respek. Ha, sien jy daai hand, spoor daai hand nie. Dit beteken nie, ek gaan dis oom by my bystap, respek jy vir hom om te die kop klap, ek ons. Ja, glad nie. Hy kon, daai handjie beteken, ek kan met my hand liefde wys vir mense, deur vir hulle respek te toon. Ek kan vir hulle hande klap, en as hulle iets goed gedoen het, en as hulle regtig goed presteer het, en hulle staan op die verhoog en het 'n goeie toespraak gelewer, of ek kan die Here loof en prys met my hande, en ek kan vir hom respek hê, deur net my hande op te lig en te sê, Here Jesus, U is die beste wat daar is, ek vertrou op U, ek glo dat U alles in my lewe sal regmaak en reg doen. Nou, respek is een van my gunstelinge, want weet jy wat, respek en liefde gaan hand aan hand, hulle is maatjies, en respek, as ek dit het vir iemand, as ek vir hom respek wys, dan wys ek vir hom, dat ek liefde vir hulle wys, en dat ek vir hulle regtig lief is. Nou, wanneer kinders met karakter lief is vir mekaar, gaan ons die dinge aan mekaar doen, en dit sluit jou maat, jou meneer en jou juffrou, en jou mama en jou papa in, en elke persoon met wie jy in aanraking kom. Eerlikheid, geduld, nederigheid, meegevoel, respek, vriendelikheid en selfbeheersing is die dinge wat ons aan mekaar moet doen om vir mekaar liefde te wys. Nou hier die legkaart. Jy het al die stukke van die legkaart nodig om die hart te vorm en so het jy elkeen van die kenmerke nodig om 'n kind met karakter te wees. Is dit lekker om 'n puzzel te bou en een stukkie is weg? Nee. As jy 'n volledige puzzel het, as jy 'n volledige legkaart het, weet jy wat? Dan is dit baie lekker as jy hom klaar gemaak het. En net so gaan hierdie legkaart vir jou help om volledige, volle, mooi liefde vir maats en vir ander mense te wys. Nou onthou jy nog die goue reël wat ek nou gesê het? Elke dag doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. En dit gaan ons help om lief te wees vir God en ons liefde vir God te wys en ook ons liefde vir mense te wys en hulle lewens rondom ons te verander. Ek het jou uitdaging. Nou elke keer, nadat ons klaar gesels het oor die boodskap van die dag, dan gaan ons mekaar uitdaag. Want ons gaan mekaar probeer verantwoordelik hou. Want weet jy wat? Ek en jy het nodig om mekaar te help. Op ons eie gaan ons nie heeltemal dit reg kry nie. Ons het regtig mekaar nodig. So hier is jou uitdaging. As daar iemand langs jou is, of as daar niemand is, maak nie saak, jy sê dit vir jouself, sê dit vir die hele wêreld. Ek daag jou uit. Luister na hierdie uitdaging. Gaan dink bietjie oor dinge wat jy aan iemand gedoen het
wat nie lekker was vir jou nie. Gaan dink oor dinge wat jy dalk aan ander gedoen het, wat nie lekker was vir hulle nie. Hou jou oë oop vir maats wat ander seer maak, met woorde of selfs met hulle hande. En onthou, wie in jou klas het dalk nodig om te hoor, dat iemand vir hulle omgee. Gaan doen dit. Nou maats, kom ons bid saam. Op ons eie gaan ons nie reg kry om vir mense lief te wees soos wat Jesus wil hê ons moet vir hulle lief wees nie. Kom ons maak ons oogies toe en jy kan saam met my bid. Vader God, baie dankie dat u vir my vir Jesus gegee het wat vir my so lief is. Dankie dat ek by hom kan leer deur al die dinge wat hy gedoen het. Dankie vir sy voorbeeld van geduld, van vriendelikheid, van eerlikheid. Dankie vir selfbeheersing. Dankie dat ek mense kan vergewe omdat Jesus vergewe het. Dankie dat ek kan nederig wees omdat Jesus my geleer het om nederig te wees. Help my om met respek vir ander mense lief te wees, vir hulle om te gee deur meegevoel en om geduldig te wees. Ons loof en prys U. Dankie dat ons lekker saam kon kuier saam met U vandag. In Jesus naam. Amen. Nou maats, ek groet julle vandag en het was my baie lekker om saam met julle te kuier en ek sien uit na volgende keer, ek hoop jy sien ook uit na volgende keer. Ons gaan ons twee liedjies sing, nadat ek nou hier afgesluit het en dan volgende keer, dan sien ek uit om julle weer te ontmoet en ek is opgewonde. Baie seën en vrede vir jou, mag jy 'n baie lekker week hê, tot volgende Sondag in Jesus se naam. Seën en vrede op jou pad vir hierdie week. Kom ons sing lekker verder saam. Puts the moon in the sky. He's the one who hung the stars.
and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. He made the trees, he made the seas, he made the elephants too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are his, the valleys are his, the stars are his handiwork too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing.